Haai julle, ek hoop dit gaan goed met elkeen en ek wil sommer net 'n getuienis vandag deel saam met Pinkster wat laasweek ook was. En nou het ek 'n oom bedien en hy was 17 jaar in die tronk, betrokke met bendes ensovoorts, maar hy voel 'n leemte en 'n kerk kontak my en hulle sê, maar luister, die oom wil dink hulle sy hart vir die Here gee of iets, maar kan ek kom en net die oom kom bedien of bid vir hom ensovoorts? En julle, ek bedien die oom en hy gee sy hart vir die Here en na die tyd loop trane by sy wange af en hy sê vir my, wow, hy het nog nooit so iets beleef nie. En dit remind my en dit vat my terug na ons toe. Jy weet, om te dink aan Pinkster. Baie van ons kan soms rondloop en amper, wil ek sê, spog oor was gevul met die Heilige Gees. En my vraag aan elkeen van ons vandag is ons nog vol van die Heilige Gees? Want waar ons gaan, moet ons impak maak vir die koninkryk van God. Wanneer ons gaan na die Bybel toe, dan sien ons dat Stefan, Petrus, Barnabas, almal van hulle, het die Bybel gesê, was vol van die Heilige Gees. Nie net op 'n stadium gevul met die Heilige Gees nie. En so mag ek en jy vol van die Heilige Gees wees. Mag ons konstant onderdanig wees aan God se leiding en dat die Heilige Gees deur ons werk sodat ons 'n impak kan maak in hierdie wêreld. Baie blessings vir elkeen van julle en mag julle, waar julle beweeg, God se koninkryk dra, sy liefde bewys en mag julle impak maak vir Jesus Christus deur die krag van die Heilige Gees, want dit is wat Pinkster ook beteken vir jou en my. Ons is gevul met die krag van die Heilige Gees sodat ons 'n impak kan maak daar buite in 'n gebroke wêreld. Blessings vir julle.